Hi, ek is Charlie Smith van Beeskrol en ja, alles in Afrikaans en ek lief Afrikaans verskriklik baie. So ja, en kry jou woorde agter mekaar vir Afrikaans en kyk hoeveel woorde jy op 'n dag kan uitspreek in Afrikaans sonder om enige Engelse woord te gebruik of gemengde kry taal. Asai.